Ons bokke is ongelukkig in die wêreldbeker uit, maar daar is nog steeds 'n fees van rugby wat voorlê. So kies nou maar 'n ander span om te ondersteun of geniet die topspelers se vaardighede en spanne se spelpatrone. Om seker te maak niemand ly honger in die proses nie, is ons by die Olive Chef skool net buite Bloemfontein. Al is jy soos ek maar 'n lou warm rugbygeesdriftige, kan 'n mens nie anders as om die gees van die wêreldbeker te vang nie. Maar vir lekker rugby kyk, het 'n mens darm 'n happie of twee nodig. Dis juist hoekom ons hier is. Die Olive Chef skool is deel van die Woodlands Konferensie en Funksiesentrum en is geleë op 'n 389 hektaar veldplaas. Studente chefs doen hulle eerste jaar hier, waarna hulle nog 'n jaar opleiding by 5-ster gasvryheidsplekke in Suid-Afrika ontvang. Op die plaas het hulle 'n eie organiese tuin waaruit hulle oes en derhalwe het hulle aangebied om vir ons heerlike televisiehappies voor te berei. Hi Sandra. Hallo. Ek het nou vir jou 'n takkie roosmaryn gebring. Ek hoop jy kan dit gebruik. Ag baie dankie, dit sal gaaf wees. Ons maak vandag die soetmielie en chorizo poffertjies en ek seker hierdie gaan die chorizo se geur baie nice uitbring. Eerste stap is ons het gepokte aartappels. Dan gaan ons nou die soetmielies bygooi. Ons gaan dit meng. Hier is nou die koriander saam met so 'n bietjie gekapte eie en selery. 'n Knippie sout en 'n knippie peper. Volgende is die chorizo wat ons gaan byvoeg, wat ons bietjie gebraai het in olyfolie saam met paprika. En die paprika moet gebraai word om die geure saam uit te bring. Volgende kan jy 'n eiergeel net om die bestanddele saam te bind. Hier kom nou die lekker ding. Ons gaan nou die koekies in 8 verskillende porsies vorm. En mense hande word nou maar lekker vuil met hierdie. Jy kan natuurlik ook kleiner of groter poffertjies maak afhangende van jou behoefte. Nadat dit gevorm is, word dit in koekmeel, geklopte eier en broodkrummels gerol. Braai die poffertjies in olyfolie tot goudbruin en bak dit dan vir 10 minute. Vir die gesondheidsbewustes, jy kan die braaistadium uitsny en dit net langer bak. Nou dat die poffertjies gereed is, gaan ons dit bedien saam met komkommer wat gejulien is, saam met die salsa en bietjie waterkres en so serum vir die doopsousie daarbey. Kom ons probeer. As ek sulke lekker happies het, terwyl ek rak bekyk, gaan ek nie veel omgehole speel nie. Ja nee, verseker Shaline, ek stem ook saam. Ai nee, julle twee. Ons ander gee vreeslik baie om. Chrismerilda Freeman is volgende aan die beurt met haar demonstrasie. Die hobby wat sy maak is krapkoekies wat met 'n branderige salsa slaai bedien word. Eerste stap sal wees om botter te vat, saam met eie, soet rooi rissie en groen rissie en 'n bietjie knoffel en dan braai ons dit in 'n pan. Goed, nou vat ons die krapvleis, die kapok aardappel en die eie met die soet rissie en ons meng dit saam met die verdikte room. Die volgende stap sal wees om die krapmengsel te geur saam met sout, peper, tabasco saus, woestersaus, suurlemoen, so 'n bietjie Engelse mosterd en ook fyn gekapte pietersielie, koriander en dan ook 'n bietjie vinkel. Vinkel en koriander gaan nie een so lekker wees soos die ander. Wel, hy gaan verseker meer brand. Die res van die resep verloop byna nes die vorige. So hier's hoe die salsa gemaak word. Sny komkommer, soetpeper, vars koriander, rissie en gemmer en meng dit met 'n bietjie olyfolie, witasyn, sout en peper. Bedien saam met die geurende, diepgebraaide krabhappie. Kyk, laat ek probeer. Ek dink hierdie kan baie lekker werk met garnale of selfs met kreef. Ons stem. En dit is goeie nuus met die kreefseisoen wat hopelik in November weer oopmaak. Wel, nou het ons twee souttappies en moet daarom ook regmaak vir diegene met soettande. Sandra is weer terug en sy maak nou 'n gebakte sjokoladevla wat in individuele koppies bedien word. Onthou, as jy nie hou van sjokolade nageregte wat te soet is nie, kies donker sjokolade eerder as die gewone soeter melkweergawe. Ons gaan twee koppies room vat. Ons gaan 'n koppie melk vat en 150 gram sjokolade. Dan gaan ons 'n bietjie van hierdie laventel insit en ons vanilla stokkies, net om die melk so 'n bietjie ekstra geur te gee. En dan gaan ons dit vinnig smelt. Terwyl ons nou wag vir daai sjokoladetjie om gou-gou te smelt, gaan ons 3 eiergele, 2 heel eiers en bietjie suiker vat. Ons gaan dit net bietjie meng laat dit net aan mekaar bind. Nou gaan ons hierdie warm sjokolade mengsel gou-gou by die eier voeg. Net stadig ingooi dat die eiergele net eers gewoond raak aan die hitte.
en ons is reg om die koppies te gooi. Die koppies word in 'n waterbad geplaas. Omdat die water 'n isolasieaksie het, stel dit die mengsel stadig aan die hitte bloot en dus sal dit nie brand of skif nie. Dit keer ook dat die kors nie buite omvorm voordat die binnekant gaar is nie, terwyl die stoom help dat die bokant nie droogbak nie. Nog 'n wenk. Gooi die mengsel deur 'n sif in die koppies en verseker so 'n fyner tekstuur vir jou nagereg. Treffer. En jy kan hom koud bedien. Charlene was eerste om te proe. Maar 'n paar lede van Grey College in Bloemfontein se eerste rugbyspan is genooi om hul indrukke van die happies te gee. Hulle was reeds aan die proe aan nog 'n paar wat ons twee chefs vroeër aan mekaar geslaan het. Die historiese seunskool is bekend vir uitstekende rugby en 'n hele klomp van ons huidige springbokke was hier op skool. Bismarck en sy broer Jannie Du Plessis, Heinrich Brousseau, Roan Pienaar en François Steyn is almal boorlinge van Grey College. Jong, het lyk 'n bietjie leeg op my bord, so het kon nie te sleg gewees het nie. Nee, dit was baie lekker. Dit is baie beter as 'n gewone biltong en peanuts vir 'n game. Ons stem saam. Daar het julle 'n paar idees vir die naweek se groot rugby. So nooi jou vriende en familie oor vir 'n lekker gedeelde ervaring. En mag die beste span wen. Hoewel ons hartseer is dat die Springbokke uit is, beteken dit ons kan ontspanne sit en rugby kyk sonder om die skeieregters vir enigiets te blameer.